Deur sy volmaakte lewe en daarna deur sy soendood aan die kruis vir ons, het Jesus as middelaar ingetree om 'n nuwe verbond tussen ons en God aan te gaan. Deur sy dood het Jesus die doodstraf wat ons verdien gedra en 'n beter nuwe verbond moontlik gemaak. Hierdie waarheid word verduidelik in Hebreërs 10 vers 5 tot 10. Met Jesus se volmaakte gehoorsaamheid soos vereis deur die verbond. Die aanhaling verwys na Psalm 40, waar Dawid sy begeerte verwoord om van die staanspoort af heeltemal gehoorsaam aan God te wees. Kyk, ek kom. In die boekrol is dit my voorgeskrywe. Ek het lus, o my God, om U welbehae te doen en U wet is binne in my ingewande. Psalm 40 vers 8 en 9. Hierdie psalm gee uitdrukking aan die voorwaarde van God se verbond met Israel, gehoorsaamheid, wat 'n verligting meebring om God te behaag en 'n wet wat op die hart geskryf is, soos gesien in Deuteronomium 6 vers 4 tot 6. Maar wat Dawid slegs kon begeer om te doen, het Jesus vir sondaars volbring. Met die vleeswording van Jesus in gedagte, het hierdie psalm vir Paulus besonderse betekenis gehad. Jesus het die gehoorsaamheid van die nuwe verbond beliggaam. Hy is ons voorbeeld. Ons is gered, nie slegs omrede sy soendood nie, maar ook omrede sy volmaakte gehoorsaamheid. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 19 Februarie. Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk en hierdie laaste dae die boodskap van Hebreërs. En ons is by les 8. En les 8 se opskrif is Jesus die middelaar van die nuwe verbond. Les 8: Jesus die middelaar van die nuwe verbond. En vandag se les, Sondag 13 Februarie, is die behoefte aan 'n nuwe verbond. Ons geheetekstvers vir die week is in Hebreërs 8 vers 6. In die ou Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Hebreërs 8 vers 6, ek lees weer: Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir die beskerming deur die nag. Hemelse Heer, dat ons almal veilig is vir hierdie nuwe dag. En ons bid Vader dat U ons asseblief sal seën ook in hierdie les wat ons vandag gaan bespreek. Ons bid dit asseblief in Jesus se heilige naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie so dat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goeiemôre weer eens, hoop jy het 'n baie goeie nagrus gehad welkom. Sondag 13 Februarie, die behoefte aan 'n nuwe verbond. Nou, die lesie vra vir ons om te gaan kyk na Hebreërs 7 vers 11 tot 19 en dit lees soos volg. As daar dan volkomendheid deur die Levitiese priesterskap was, want met die oog daarop het die volk die wet ontvang, waarom was dit nog nodig dat 'n ander priester moes opstaan volgens die orde van Melchisedek en dat hy dit nie volgens die orde van Aaron genoem word nie. Want met verandering van die priesterskap, kom daar noodsaaklik ook verandering van die wet. Omdat hy met die oog op wie hierdie dinge gesê word, aan 'n ander stam behoort het waaruit niemand die altaar bedien het nie. Want het is volkome duidelik dat ons die Here uit Juda voortgespruit het. En met betrekking tot hierdie stam het Moses niks gesê van die priesterskap nie. En nog baie duideliker is dat as daar 'n ander priester opstaan na die ewebeeld van Melchisedek,
een wat het geword het nie kragtens die wet van die vleeslike gebod nie, maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. Want hy getuig, u is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Want aan die een kant is daar die opheffing van die voorafgaande gebod weens die swakheid en nutteloosheid daarvan, omdat die wet niks volkome maak nie. Maar aan die ander kant is daar die invoering van 'n beter hoop waardeur ons tot God nader. Nou vra hulle, waarom is 'n nuwe verbond nodig? Skus, waarom is 'n nuwe verbond nodig? Jesus is as aangewys, sien ons nou in hierdie kwartaalse les, as 'n priester volgens die orde van Melchisedek. En dit is 'n nuwe verbond, want die ou verbond was gegrond gewees op die orde van die Levitiese priesterskap. Die wet volgens die orde van die Levitiese priesterskap het niemand anders ter toegelaat om deel te neem of deel te wees van die priesterskap nie. So dit was dan nodig, omdat daar dan 'n verandering was van die priesterskap wat ons sien, is dit dan nodig gewees dat die wet van die priesterskap ook verander moes geword het. Soos wat Hebreërs 7 vers 18 en 19 vir ons sê, want aan die een kant is daar die opheffing van die voorafgaande gebod, weens die swakheid en nutteloosheid daarvan, omdat die wet niks volkome maak nie, maar aan die ander kant is daar die invoering van 'n beter hoop waardeur ons tot God gaan. Dit sê hierso, daar is ook natuurlik, as daar 'n verandering is van die priesterskap, impliseer dit ook dat daar verandering is van die verbond, en dit is dan hierdie 'n beter hoop waardeur ons tot God kan gaan. Maar hoe het hulle tot God gegaan? Deur die priesterskap en die offerandes van die ou verbond, die Levitiese verbond. So die ou verbond, die probleem daarmee was dat dit nie volmaaktheid voorsien het nie, volgens Hebreërs 7 vers 11. Die diereoffers kon nie algehele reiniging van sondes voorsien nie, en ook nie algehele toegang tot God nie. Die vraag wat ons kan vra, was God dan onregverdig teenoor hulle gewees? Die feit dat daar 'n nuwe verbond nodig was, was hy onregverdig teenoor Israel? En die antwoord is natuurlik nee, want die Levitiese bedieninge, die heiligdomsdienste, was daar gestel vir twee hoofredes, om die volk te beskerm van afgodediens, om hulle op die regte pad te hou van aanbidding, en om hulle vooruit te wys na Jesus se bediening wat hy sou kom doen. So hierdie ou verbond, die Levitiese verbond, was 'n skadubeeld gewees. Hebreërs 10 vers 1 sê vir ons, want die wet wat 'n skadu het van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Dit is soos byvoorbeeld om te kyk na 'n boom se skaduwee. En in die skaduwee sien jy dat daar so is 'n stam, en dan wat uitbrei na takke toe, met blare, en jy kan sien daar hang vrugte aan, jy kan dit sien aan die skaduwee. Maar net so min as wat jy daai skaduwee vrugte kan pluk en dit kan eet. In dieselfde sin kon hierdie ou verbond, die diereoffers, nie die hart bekeer nie, nie volmaakte toegang tot God verseker nie, maar wanneer jy na die boom toe gaan en jy die vrugte uit die boom uit, want hierdie vorige dinge was net die skaduwee van die boom, maar die boom self, dit is dan die priesterskap volgens die orde van Melchisedek, as ek het so kan verduidelik. So was God dan nou onregverdig gewees teenoor hulle? Nee. Die groot plan was dat die mense hulle hoop en hulle geloof moet plaas in die lam van God wat die sondes van die wêreld wegvat. Galasiërs 3 vers 24 sê vir ons, die wet was dus ons stigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. En Romeine 10 vers 4, want Christus is die einde van die wet tot geregtigheid vir elkeen wat glo. So wat vir die 10 gebooie?
Onze sewerige Adventiste sê maar die 10 gebooie moet gehoorsaam word. Die nieuwe verbond, wat sê dit van die 10 gebooie? Is die 10 gebooie een goeie ding? Ja, dat is een goeie ding. Natuurlijk is het een goeie ding. Kan het ons red? Kan die 10 gebooie my red? En die antwoord is een baie duidelijke nee. Die lesie sê vir ons, die 10 gebooie kan nie verlossing bewerkstellig nie. Die wet is die volmaakte standaard van gerechtigheid, maar dit bewerkstellig nie gerechtigheid nie. Net so min as wat een spieel die ouderdomsplooie kan wegvee, wanneer een mens in die spieel kyk vir volmaakte gerechtigheid, het ons Jesus as ons plaasvervanger nodig. Die vraag vir die dag sê, waarom kan die wet ons nie red nie? Ten slotte, as ons die gebooie hou, dit alles nauwgezet nakom, selfs foutloos onderhou, waarom is dit, sal dit ons nie red nie? Nou, terwyl jy dit oordink, ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje op knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. So die vraag word gevra, waarom kan die wet ons nie red nie? Ek is seker, jy het al seker in die tyd gesien, hier soos iets op my kop. En daar is een ou voorbeeld wat gebruik is. En dan word daar een spieel gebruik om die wet te verteenwoordig. Maar ek het nou nie een spieel nie, ek het een stuk plaat hier so. Maar hy is spieel genoeg. So ek seker, jy het opgelet, hier soos een merk hier so. Hier op my kop. En kom ons sê nou, hierdie is die sonde en hierdie is die wet. Nou gaan ek probeer om die wet te gebruik, om dit af te haal. Werk dit? En hy, is dit die doel van die spiel? Nee, net soos wat dit nie die doel van die spiel is om dit weg te vat nie, net so is dit nie die doel van die wet, om die sonde weg te vat nie. Dit kan dit nie doen nie. Wat het ek nodig? Ek het een lapje nodig. Mense, ek hoop hierdie kom af. Kom ons kyk. Ja, dankie toch, het kom af. As het ek met die kolf van my kop rondgeloop die hele dag, nee. Net so op diezelfde manier het ons Christus die bloed van Jesus nodig. Die priesterskap, die bediening van Christus is al wat ons kan reinig. Dit wat die Heere vir ons gedoen het op die kruis. Ons kon nie die prijs betaal nie. Ons kan nie uit ons eie uit die sonde oorwin nie. Maar Jesus is die een wat ons vir ons gesterf het en vir ons die oorwinning gee. Maar ons word nie gered deur die onderhouding van die gebooie nie. Dis baie belangrik. Ons onderhoud die gebooie omdat ons gered is en God ons in staat stel deur die genade van Christus. Ek het die tekstvers wat ek hier so ook met u wil deel. En dit is Jeremia 17 vers 9 wat sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? Ons kan nie, al wil ons ook al graag, hoe graag, ons kan nie die wet gehoorsaam nie. Want ons harte is boos, ons hou van die sonde, ons geniet die verkeerde ding. En ons sal het nooit ten volle kan hou uit ons eie krag het nie. Christus kan ons die krag gee. Amen. Hier soos hierdie prachtige lied, ek en my vrou toe ons gedoop is, het ons gevra dat hulle hierdie lied sing, en mag dit die lied wees vir vandag, en dit is uit die Advent Lofliedere lied 150, en ek gaan net twee versies lees, dit sê, vul my o Gees van God, vul my met lewe weer, dat ek mag min wat u bemin, en doen wat u begeer, vul my o Gees van God, en maak my lewe rein, tot my wil een met u wil is, en self in my verdwaai. Een nieuwe en herniede verbond. Nou die lesvraag vir ons, ons moet die volgende met mekaar vergelyk, Hebreërs 8 vers 10 tot 12, met Deuteronomium 6 vers 4 tot 6, en Deuteronomium 30 vers 11 tot 14, en Jeremia 31 vers 31 tot 34. Nou Hebreërs 8 vers 10 tot 12 lees soos volg, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel, spreek die Here.
Ek sal my wette in hulle verstand gee en het op hulle harte skrywe. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen na sy naaste en elkeen na sy broer leer en sê, kyk die Here nie, want almal sal my ken, klein en groot onder julle. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en oortredinge nooit meer dink nie. Dis dan in Hebreërs 8 vers 10 tot 12, Deuteronomium 6 vers 4 tot 6 sê vir ons, Hoor Israel, die Here onse God is die enige Here, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woord wat ek jou vandag bevel, moet in jou hart wees. Nou let op, die woord hart word baie keer hier gebruik. En die vraag wat gevra word, wat leer dit ons oor die aard van die nuwe verbond? Deuteronomium 30 vers 11 tot 14 sê, Want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel, is vir jou nie te swaar nie en nie te ver nie. Dit is nie in die hemel, sodat jy moet sê, wie sal vir ons naar die hemel opklim en het vir ons gaan haal en ons het laat hoor dat ons het kan doen. Dit is ook nie oorkant die see, sodat jy moet sê, wie sal vir ons naar die oorkant van die see oorvaar en het vir ons gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit kan doen. Maar baie na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart om dit te doen. En dan Jeremia 31 vers 31 tot 34. Excuse. Kyk daar kom, daar spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het, op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egypte uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar, dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees, excuse, ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen as sy naaste en elkeen as sy broer leer en sê, kyk die Here, want hulle sal my almal sal my ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. So wat leer hierdie ons oor die aard van die nuwe verbond? Wel, party Bybels in Jeremia 31 vers 31, van vers 31 af, het sy eie opskrif en die opskrif is die nuwe verbond. Nou die ou vertalings, ou Afrikaanse vertaling het dit nie, maar die nuwe vertalings, net die opskrif daar, die nuwe verbond, en ons vind dit in Jeremia, en wat het basis op neerkom is, 'n vernieuwing van die verbond wat God aanvanklik aangegaan het met Israel deur Moses. So, dit was 'n hernieuwing van die oorspronklike verbond met Israel. Die lesie sê hier die Hebreërse woord wat gebruik word vir nuwe verbond, die woord nuwe is, kan gebruik word vir hernieuwing en ook splinterniet. Die probleem van die verbond was nie die probleem was nie by die verbond gewees nie. Die probleem was is omdat mense dit verbreek het. Dit is nie 'n probleem met die verbond nie, daar was niks fout met die verbond nie, maar die probleem was by die mense. Nou indien hulle positief gereageer het op die verbond, en hulle geloof in die komende Messias geplaas het, sou die verbond nie gebreek geword het nie. Die lesie sê vir ons, terwyl die nuwe verbond 'n hernieuwing van die ou verbond is, is dit in 'n sekere sin inderdaad ook nie. Jeremia se belofte van 'n nuwe verbond, het meer behels as bloot 'n hernieuwing in die vooruitsig, 'n hernieuwing van die voorwaardes wat voor die ballingskap bestaan het, en telkens verbreek en hernie was, omdat die volk telkemale in afvalligheid verval het, en omdat die volk bloot ontwillig was, om hulle ooreenkoms van die verbond met God na te kom. En sien, God beloof iets niets, hy gaan iets niets doen, in Jeremia 31 vers 22. Want weens die ontrouheid van sy volk, kon God nie die beloftes van sy verbond teenoor hulle vervul nie. Maar nou,
met die bekrachtiging van die waarborg soos gegee deur die Seun, sou God die doel vervul van sy verbond. Dit is, God het nie sy wet verander nie, dit is sy standaarde verlaag nie, maar hy het sy Seun gestuur as borg. Ons lees in Hebreërs 7 vers 22, en so ver het Jesus van 'n beter verbond borg geword. Ons kon nie, en die volk kon nie, getrou bly aan die verbond nie, maar Jesus kon getrou bly. Dit is waarom hierdie verbond geen vloeke voorgehou het nie. Dit bou slegs seëninge, want Jesus het die verbond volmaak vervul. Dit wat ons nie kon doen nie, het Jesus vir ons kon doen. Nou sê ons moet kyk na Timoteus, 2 Timoteus 2 vers 13. Dit sê, as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Nou vra die lesie, wat leer ons van God se trou aan sy kinders? Wat leer ons van God se trou aan sy kinders? Wel, Jeremia 29 vers 11 sê, want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. So wat leer ons van God se trou aan sy kinders en van sy planne? God se plan is om ons te red. Dit is waarvoor hy werk. En hy het self gekom. God het self mens geword. En dit wat ons nie kon vervul nie, het hy kon vervul. So groot is sy begeerte om ons te red. Maar dan sê die vraag verder. Ek gaan weer die eerste gedeelte lees en dan die tweede gedeelte saam. Wat leer ons van God se trou aan sy kinders en sy planne? Terwyl ons dink aan ons verhouding met ander en ons planne. Wel, God se getrouheid teenoor ons, ten spyte van ons ontrouheid teenoor God, wat leer het ons oor ons verhouding met ander? En die Bybel sê vir ons, waar die Here vir ons sê, wees heilig, want ek is heilig. En dat ons die gesindheid van Jesus moet nastreef. En 2 Timoteus sê, ten spyte van feit dat ons ontrou is, is daar mense wat ontrou is teenoor u? O, dis 'n ding waarmee ek ook sukkel. Hoe reageer ons teenoor sulke mense? Die lesies vra nogal 'n baie interessante vraag hier, maar die Bybel gee vir ons 'n baie mooi antwoord. En ek wil graag vir ons lees saam met my. Dis in Kolossense 3 vanaf vers 8 tot by vers 12. Dit lees soos volg. Maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie. Onthou God se gebod, hy bly getrou daaraan. Omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en julle heel met die nuwe mens bekleed het, wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy Skepper. Waar daar nie Griek of Jood, besneden of onbesnedene, barbaar, skif, slaaf, vryman is nie, maar Christus in alles en in almal. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes met innerlike ontferming, groentierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. En dit is wat die Here van ons af vra, dat ons ook so sal handel met diegene met wie ons te doen het. Hier is 'n pragtige gedeelte wat ek graag met julle wil deel en die dag afsluit, en dis in 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 19, dit sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword, en dit alles is uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons die bediening van die versoening gegee het, namelijk, dat God in Christus die wereld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Dinsdag, 15 februari, die nuwe verbond het 'n beter middelaar. Nou, die lesie vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 8 vers 1 tot 6, en kom ons gaan kyk gou daarna, dit lees soos volg, die hoofsaak nou van wat gesê is, wat ons gesê het, is dit, ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemel, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie.
want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring, daarom moet hy ook iets hê om te offer. Want as hy op aarde was, sou hy self geen priester wees nie, omdat daar priesters is wat volgens die wet die gawes offer. Hulle wat 'n afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het, toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Nou, die klem van vandagse les val op hoofstuk 6, vers 6, Hebreërs 5 vers 6 wat sê, maar nou het hy voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Nou die skrywer van die les, jy sal sien ek het hierdie volgende in rooi gemerk, tot daarso. Het ek in rooi gemerk. So, die rede hoekom is ek stem nie saam met wat die persoon nie gesit het nie, waar die persoon basies sê, daar is vier betekenisse vir die Griekse woord wat gebruik is as die woord middelaar, en dit is die woord mesities, as ek het reg uitspreek, en hy sê dit beteken een wat staan as 'n borg en dus die uitvoering van 'n ooreenkoms waarborg, en dat het beteken nie die res nie, soos bijvoorbeeld middelaar nie, maar wanneer ek gaan kyk na die Strong's vertaling van hierdie woord, lees ek die volgende, a go-between, intenantiate, reconciler, intercessor, of mediator. En hierdie woord word 6 keer in die Bybel in die Nuwe Testament gebruik, en nog elke keer wat het gebruik word, in die Nuwe Testament is dit gepas dat het die woord middelaar is. So ek stem nie met hierdie persoon saam dat hulle sê dit beteken nie die woord middelaar nie, maar dit beteken borg. Gesels saam met my, sê vir my wat u daarvan dink, lees hierdie gedeelte deur. As u nie die les het nie, beskikbaar het nie, u kan die les aflaai in PDF. En ek wil u graag wys waar u dit kan kry, van u wat het nou nog nie gekry het nie. Ek het as u op Google gaan en gaan search daarso vir Sabbat School les, en u klik daarop, sal u sien sommer die heel eerste ene, sal wees sabbatskoolles.weebly. Dit is ons webtuiste. As u dan op hom gaan klik, dan gaan ons webtuiste oopmaak. En as jy gaan afskrol, sal jy sien daar's blokkies daarso, hierdie week se les, YouTube blad, kontak ons en so voort. Kan jy dan ook daar op ander plekke gaan kyk, maar as jy op hierdie week se les gaan klik, dan sal jy sien jy gaan na die kwartaalse lesse, die eerste kwartaal. En daar is al die kwartaalse lesse. As jy nou byvoorbeeld gaan klik op die les 8, dan gaan hy oopmaak in PDF. En dan kan jy dit print of download, as jy dit wil print, kan jy dit print of jy kan dit download, daar bo rechts. En natuurlijk die gedeelte wat ek vandag, wat ons vandag nou kyk, is dinsdag. En is hierdie eerste twee hoofstukke, eerste twee paragrawe waarmee ek 'n probleem het. Maar gesels met ons, asseblief, ek wil baie graag van u hoor, en hoor wat sê u omtrent hierdie gedeelte. Dit is vir my nogal belangrik dat ons precies dan weet wat die waarheid is, en as daar iets is waarmee ek hier saamstem wat nie reg lyk nie, wil ek het graag vir julle noem. Maar dit gesê, hierdie volgende gedeelte stemme en die rest stem ek 100% mee saam, en dit is vir my so mooi. Dit sê Christus se dood het die instelling van die nuwe verbond moontlik gemaak, omdat dit voldoen het aan die vereistes van die eerste verbond met Israel wat verbreek was. In hierdie opsig is Jesus die borg wat al die wetlike verpligtinge wat verbreek was op homself geneem het. In 'n ander opsig waarborg Jesus se verheerlikte liggaam in die hemel dat God se beloftes aan die mensdom vervul sal word.
Jesus waarborg die verbond, omdat hy getoon het dat Godse beloftes allemaal waar is. Deur Jesus' opstanding en deur het God om laat sit het aan sy rechterhand, het God getoon dat hy ons ook na ons opstanding na hom toe sal neem. Is dit nie prachtig nie? Jesus' opstanding is ons versekering, ons borg, dat die Here gaan ons ook opneem. Soos Jesus gesê het, ek gaan of julle plek te berei. As ek gaan of julle plek berei, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle kan wees waar ek is. Ek kan nie wacht Vrydag nie. So, Jesus, as ons aangaan, is een groter middelaar as wat Moses, of selfs die ander priesters, die hoëpriesters was, van die aardse heiligdom, die Ou Testament. Hoekom? Want Jesus dien in die hemelse heiligdom. Nie in dit wat een voorbeeld is van die hemelse heiligdom nie, maar hy dien in die hemelse heiligdom self. Dan nog meer, hy het homself gegee as offer. Hy het nie een offer gebring, hy gee homself as een offer. En natuurlijk, een volmaakte offer. Nou as ons gekyk na Moses, toe Moses tyd saam met God spandeer het, het sy gesig gegloei, omdat hy die teenwoordigheid van God was. Ons lees het in Exodus 34, vers 29 en 30 en sovoorts. Jy kan verder ook lees as jy wil. Dit sê, en toe Moses van die berg Sinaï afklim, die twee kliptafels van die getuienis was in die hand van Moses, toe hy van die berg afgedaal het, het Moses nie geweet dat die vel van sy gesig blink, omdat hy met God gespreek het nie. En toe Aaron al die kinders van Israel Moses sien, het die vel van sy aangesig geblink, daarom was hulle bevrees om naby hom te kom. So Moses, omdat hy nie teenwoordigheid van God was, het sy gesig geblink. Maar kyk wat sê dit van Jesus. Hebreërs 1 vers 3. Hy, wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese. Jesus is die afdruksel van die wese van God. Jesus het gesê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Ons lees in Exodus 33 vers 11. Van Moses wat met God gesprek het, sê dan spreek die Here met Moses van aangesig tot aangesig, soos een man met een vriend spreek, maar van Jesus word daar gesê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en dan vers 14 van Johannes 1, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. So Jesus is die woord van God. Kom ons kyk na ons vraag vir die dag, dit sê ja, Christus het voldoen aan die vereistes van die verbond vir gehoorsaamheid. In lig hiervan, wat 'n rol speel gehoorsaamheid in ons lewe en waarom is dit steeds so belangrik? Nou, ek wil graag eerst kyk na hierdie eerste gedeelte. Christus het voldoen aan die vereistes van die verbond vir gehoorsaamheid. Dit is waar. Jesus het voldoen. Maar een ding wat baie belangrik is, wat ons moet besef. Ons word nie gered van die ewige dood as gevolg van Jesus' gehoorsaamheid. As Jesus op die aarde kom lewe het, en hy het 'n volmaakte lewe gelewe, en hy het die gebooie gehoorsaam, dit sou ons nie gered het nie. Want die prys van die sonde moes nog steeds betaal word, want ons is sondaars, ons het gesondig, ons is reeds skuldig, en die prys vir ons sondes moet betaal word. Dit is wat Jesus gedoen het op die kruis, dit is dat hy die prys van sonde vir ons betaal het, in ons plek die straf van die sonde ontvang het, so dat ons nie die ewige dood moet sterf nie, en natuurlijk dan Jesus' opstanding ook, want as Jesus nie die graf het opgestaan het nie, sal ons ook nie kan opstaan nie, nee? Dan sterf ons vir ewig. So, die punt wat ek probeer maak is, Jesus' gehoorsaamheid was belangrik geweest, want hy moes een volmaakte offer vir ons wees. Maar dit is wat Jesus gedoen het op die kruis, wat ons verander. Want, die feit dat Jesus die gebooie gehoorsaam het, doen niks aan my hart nie. Maar die feit dat Jesus vir my gesterf het op die kruis, en ek aanskou hom, wanneer die Heilige Gees aan my openbaar, Jesus hangende op die kruis sterf aan my sondes, dit verander my hart. So maak die saak wat ek doen nie, of ek die gebooie hou, of ek nie die gebooie hou nie, of ek gehoorsaam is, of ek ongehoorsaam is, kan niks verander aan die feit dat Jesus die prys vir die sonde betaal het nie. Niks wat ek doen, kan dit verander nie. Daarom sê die lesie ook vir ons, het ons in gisterse gedeelte gelees,
waar dit ons gekyk het na 2 Timoteus 2 vers 13 wat sê as ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Maak nie saak wat ek doen of nie doen nie. God bly getrou. Jesus het die prys vir die sondes betaal. Al was ek die enigste sondaar en ek het hom nie aangeneem het, Jesus nog steeds die prys vir my sondes betaal. Ongeag Romeine 10 vers 10. Want met die hart glo ons tot geregtigheid. Dis wanneer ek Jesus aanskou op die kruis en dit my hart aanraak en dit my hart breek en ek voor die Here neerval en sê Here, kyk net wat U vir my gedoen deur U groot liefde en ek uitroep Here, alles wat ek het behoort aan U, want U het alles opgegee vir my. Dit is wat die hart verander. So met die hart glo ons tot geregtigheid, nie die kopkennis dat die Here gehoorsaam was aan die gebooie van God nie. Dit kan nie die hart verander nie. Net so min as wat diereoffers die hart kon verander. Al ding wat die hart kan verander, is Jesus hangende op die kruis. Gesels met my. Deel asbief u gedagtes ook in hierdie vraag, want die vraag vra dan verder hierom. Ek gaan weer die eerste gedeelte lees. Ja, Christus het voldoen aan die vereistes van die verbond vir gehoorsaamheid. In die lig hiervan, watter rol speel gehoorsaamheid in ons lewens en waarom is dit steeds belangrik? Hoekom is dit belangrik? Want gehoorsaamheid, nadat ons Jesus gesien op die kruis, sal toon wat in die hart gebeur het. Nie ek moet die gebooie van God gehoorsaam nie, want die Bybel sê so nie, maar ek wil die gebooie van God gehoorsaam, want Jesus het alles opgegee vir my. 'N baie groot verskil. Diereoffers, die gehoorsaamheid van Jesus kan my nie bring om die Here aan te neem as my verlosser en saligmaker nie, maar Jesus gekruisig. Dis wat die hart verander. Ek deel graag hierdie laaste gedeelte met u en dit is ook my teksvers vir die dag. Mag het u ook bemoedig soos wat het my bemoedig het. Hebreërs 10 vers 22 tot 23. Laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid. Die hart het deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Woensdag 16 Februarie, die nuwe verbond bevat beter beloftes. Die les hierso by Woensdag praat van hierdie beter beloftes, maar ek wil hê ons moet eers weer kyk na die geheue teksvers. Wat sê, maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettiglik gegrond is. Nou, die lesie sê, dit is moontlik dat ons miskien kan dink dat hierdie beter beloftes beteken groter belonings, maar dis glad nie wat dit beteken nie. Dat hierdie nuwe verbond het nou groter belonings vir ons in as wat het ingehaat het of gehou het vir die Ou Testamentiese volk, soos 'n hemelse tuisland, ewige lewe en so voorts. Maar dis nie waar nie. Dieselfde belonings wat gebied is aan die Ou Testamentiese gelowiges, is dieselfde belonings wat aan ons gebied is. So dit gaan nie oor die belonings nie. Dis nie wat hierdie beter beloftes beteken nie. Nou waaroor gaan hierdie beloftes? Die verbond tussen God en Israel was 'n formele uitruiling van beloftes tussen hom en Israel. God het die leiding geneem en Israel uit Egipte gered en hy het hulle beloof dat hy hulle na die beloofde land sou lei. So nou vra die les, ons moet kyk na Exodus 24 vers 1 tot 8 en Hebreërs 10 vers 5 tot 10 en hierdie twee moet ons mekaar vergelyk. Dan word die vraag gevra, wat is die ooreenkomste en verskille tussen hierdie twee beloftes? Nou, as ons gekyk na Exodus 24 vanaf vers 1, lees ons die volgende. Daarna het hy vir Moses gesê, klim na die Here toe op, jy en Aaron, Nadab en Abihu en 70 van die oudstes van Israel, en buig julle neer van ver af, en laat Moses alleen nader kom na die Here toe, maar hulle moet nie nader kom nie, en die volk mag nie saam met hom opklim nie. Toe Moses kom
en aan die volk al hierdie woorde van die Here en al die verordeninge vertel. En kyk nou, hier is die belofte van die volk se kant af, nee. Antwoord die hele volk met een stem en sê, al die woorde wat die Here gespreek het, sal ons doen. En Moses het al die woorde van die Here opgeskrywe en die môre vroeg hom klaargemaak en onder die berg 'n altaar gebou en 12 gedenkstene volgens die 12 stamme van Israel. En hy het jong manne van die kinders van Israel gestuur, die het brandoffers geoffer en as dankoffers bulle vir die Here geslag. En Moses het die helfte van die bloed geneem en dit in komme gegooi en die helfte van die bloed teen die altaar uitgegooi. En hy het die boek van die verbond geneem en dit voor die ore van die volk gelees en hulle het gesê, hier sien ons nou weer hulle belofte. Alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Toe neem Moses die bloed en gooi dit uit op die volk en sê, dit is die bloed van die verbond wat die Here met julle gesluit het op grond van al hierdie woorde. So, wat is dieselfde tussen die ou verbond en die nuwe verbond? Kom ons kyk Hebreërs 10 vers 5 tot 10. Daarom sê hy, en hier is nou die nuwe verbond, daarom sê hy, as hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u het vir my 'n liggaam berei. Brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit van my geskrywe, om u wil te doen, o God. Nadat hy hierbo gespreek het, slagoffer en spysoffer en brandoffer en sondoffer wou u nie hê nie, het u nie behaag nie, wat volgens die wet geoffer word, het hy daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. Nou, ek weet hierdie lessies is baie moeilik hierdie kwartaal. Maar, as ons net mooi gaan kyk na wat gevra word in die verse wat gegee is, en ons probeer verstaan hoekom die skrywer van hierdie lessies dit so stel, kom die boodskap baie, baie mooi deur. So ons het al gesien in die eerste verbond, of kom ons vergelyk hier met mekaar, in die eerste plek, altoe is bekragtig met bloed, reg? So hierdie bloed was op die altaar uitgegooi gewees, en dit het God voorgestel. Dit was oor die 12 gedenkstene uitgegooi, en dit het die volk voorgestel. En dan het die volk beloof, dat hulle gehoorsaam sal wees van God. En dit is 'n goddelike belofte, want die belofte is gemaak aan God. Nou luister nou wat sê liefde van bo op bladsy 54. Skies, die voorwaarde van die ewige lewe is vandag nog net wat het altyd was. Precies wat het in die paradys was voor die val van ons eerste ouers, namelijk volkome gehoorsaamheid aan die wet van God, volmaakte geregtigheid. As die ewige lewe sou geskenk word, sou gegee word. Sonder hierdie voorwaarde, sou dit die geluk van die ganse heelal in gevaar stel. Die weg vir die sonde met al sy droefheid en elende sou dan geopen wees en vir ewig word. So gehoorsaamheid is 'n vereiste vir geluk. Die probleem is, soos wat u seker al agtergekom het, die probleem is, as ons in die Bybel lees, sien ons hoe die volk telke male ongehoorsaam was, dat hulle hulle verbond gebreek het. En ek weet nie van u nie, maar ek is ook skuldig daaraan, dat ek die wet van God oortree het al in my lewe. En dit is iets wat ek nie uit my eie uit kan doen nie, want ek het 'n sondige natuur. Alles in my kies die sonde. Dis deel van my, dis deel van wie ek is. Nou, wat het hierdie gedeelte dan nou vir ons gesê, wat ons gelees het, in Hebreërs 10 vers 5 tot 10? Dit sê daar, so spysoffers en brandoffers wil u nie hê nie, maar u het vir my 'n liggaam voorberei. Hierdie is Christus wat praat in 'n profesie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, dis die Christus wat hier praat, deur profesie, deur die profeet in die Ou Testament, want hierdie gedeelte in Hebreërs 10, is 'n aanhaling uit die Ou Testament uit. In vers 7,
Kyk, ek kom, in die boekrol is dit van my geskrywe. Kom om wat te doen? Om u wil te doen, oor God. Hoekom? Want ek en u kry dit nie reg nie. Ons het al hoeveel keer probeer, ons kry dit nie reg nie. Die volk het dit nie reg gekry nie. So wat doen God dan nou? Sy liefde is so groot. God kom en hy voldoen in die bepaalde vereistes van die nuwe verbond. Hoe doen hy dit? Deur sy eie seun te gee, wat volmaakte gehoorsaamheid uitgeleef het, 'n volmaakte lewe en 'n volmaakte voorbeeld vir ons gestel het. Hy kom en hy wees gehoorsaam aan hierdie verbond, wat ons nie kan doen nie. Daarom die beloftes van die verbond kan nou vervul word in Christus. Maar dit moet skied deur geloof in Jesus. Jesus se volkome gehoorsaamheid waarborg die verbondsbeloftes. Dit vereis dat God hom die seëninge gee van die verbond, want dan wat dan aan ons gegee word, hulle wat in Christus is, sal inderdaad daardie beloftes geniet saam met hom. So hierdie belofte wat sê, dis 'n beter wat beter beloftes bevat. Wat was die beloftes gewees? Hulle het beloof, hulle sal gehoorsaam wees, reg? Dis wat die volk beloof het, maar hulle daarin geval. So die beter belofte wat God vir ons gegee het is, dat hy sy seun gaan gee, en hy sal 'n volmaakte lewe en voorbeeld vir ons stel. Nou kan hierdie verbondsbeloftes verwesenlik word, want Jesus het dit vervul. Ek gaan weer hierdie laaste gedeelte lees, en dan die laaste sin bysit. Kyk hoe wonderlik is die Here. Hy kom nie net en oorwin sonde vir ons nie. Hy gaan nog verder. Dit vereis dat God hom die seëninge gee van die verbond, wat dan aan ons gegee word. Hulle wat in Christus is, sal inderdaad daardie beloftes geniet saam met hom. Tweedens, gee God aan ons sy Heilige Gees, excuse, om ons in staat te stel om sy wet te vervul. So Jesus het nie net die sonde oorwin nie, vir ons die wet gehoorsaam in ons plek, maar hy het ook gee vir ons die krag om daai selfde wet te gehoorsaam, om oorwinning oor ons sondes te kry. Excuse. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Christus het voldoen aan die vereistes van die verbond. Daarom kan ons verseker wees dat die vervulling van God se beloftes aan ons gewis is. Hoe help die versekering jou om 2 Korintiërs 1 vers 20 tot 22 te verstaan? Watter wonderlike hoop word hierin gevind? Nou 2 Korintiërs 1 vers 20 tot 22 is weer een van die moeilike gedeeltes. Soos wat die lesse hierdie week moeilik is, of hierdie kwartaal moeilik is om te verstaan, net soos wat ou Paulus se geskrifte so moeilik is om te verstaan, en as ek het nou lees, gaan nie verstaan, wel, ten minste vir my is dit bietjie moeilik. 2 Korintiërs 1 van vers 20 lees soos volg, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen, tot verheerlikheid van God deur ons, tot heerlikheid van God deur ons. Maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God, wat ons ook verseël het en die Gees as onderpand in ons harte gegee het. Ek weet nie van u nie, maar wat staan nou eintlik hier geskryf? Nou toe gaan ek na die nuwe lewende vertaling toe. Skus, hy's nou 'n bietjie klein hier, so ek weet nie om dit te verander nie. Daar's nie 'n opsie vir my om hierdie skrifies hierdie spesifieke skrif groter te maak nie. Maar kom ek lees dit vir u. Want al die baie beloftes van God in Christus Jesus is 'n volmondige ja. Daarom is het ook deur Christus se toedoen dat ons, om God te verheerlik, daarop amen sê. Hy het ons saam met julle op Christus as fundament geplaas, terwyl God ons ook vir hom afgesonder het. Hy het ons as sy eiendom gemerk en die Gees in ons harte gevestig as deposito wat as waarborg dien van alles wat hy nog vir ons gaan gee. Nou dit maak bietjie meer sin, maar toe gaan ek ook na die easy read version in Engels en hy sê dit ook vir my baie mooi. 2 Korintiërs 1 van vers 20. The yes to all of God's promises is in Christ.
And that is why we say Amen through Christ to the glory of God. And God is the one who makes you and us strong in Christ. God is also the one who chose us for His work. He put His mark on us to show that we are His. Yes, He put His Spirit in our hearts as the first payment that guarantees all that He will give us. Met ander woorde wat hierdie gedeelte sê, dat in Christus is hierdie verbond vervul, en ons het 'n waarborg daarvan, want ons sien die Heilige Gees in ons harte, wat ons help om die sondes te oorwin. Sien, hierdie beloftes wat nog nie vervul is in hierdie nuwe verbond nie, is die beloftes van die ewige lewe, maar ons het alreeds 'n smaak daaraan, deur die Heilige Gees, en ons ervaar 'n nuwe lewe. Ons aanvaar dat ons nuwe skepsels is, ons is nie wat ons was nie. So ons het al klaar 'n smaakie van die beloftes wat God vir ons gaan gee, en dit word gedoen deur die Heilige Gees. En dit is dan as borg, as bewys vir ons, dat God gaan alles volbring soos wat hy beloof het. Dit laat my dink aan hierdie pragtige lied, want ons het 'n vriend wat alles vir ons opgegee het, wat in ons plek die verbondsvereistes kom vervul het. En wat 'n groot eer het ons nie om nou tot die Vader te kan gaan in Christus en kan hierdie verbondsbeloftes kan eis en sê Christus het volbring. Ja, ek is 'n sondaar, maar Christus het in my plek gesterf. Christus het in my plek die wet oorwin. Skenk my dan nou die Heilige Gees. Kyk dat hierdie pragtige lied in die Advent Lofliedere lied 271, en ek wil dit graag met u deel, en dit is wat ek vandag wil afsluit. Lied 271 in Advent Lofliedere, ek het nou net die eerste vers hier gesit. Dit sê, welke vriend het ons in Jesus, wat ons smart en sonde dra? Welke voorreg om die Vader alles in sy naam te vra? Ons verbeer die soetste vrede, en ons laste druk ons neer, as ons nie in ons gebede alles bring, tot onze Heer. Ek weet of jy gesien het nie, gister, van gister af het ons een nieuwe ietsie hier so in die achtergrond. Kan jy sien, daai was net die wit gewees, nou is daar die prachtige ryker daar so. Is dit nie mooi nie, kyk hoe mooi pas die kleere by alles in. Wel, ek wil baie dankie sê aan Joey Kloete, sy het dit vir ons geskenk, lyk het nie prachtig nie, baie dankie. Sê in die kommentaar, wat dink julle daarvan? Nou is het nog net hierdie wit kol daar so aan die kant, wat daai gedeelte, wat ek iets daar so moet doen, miskien een mooi groen plant, of wat stel julle voor, gesels met ons. Maar weer eens goeiemôre, baie welkom by vandagse les. Kom ons gaan sommer dadelijk oor na ons lesboekie toe. Donderdag 17 februari, die nuwe verbond het die hartkwaal opgelos. Nou vra hulle ons moet hierdie volgende twee gedeeltes in die Bybel met mekaar vergelyk. Wat gaan oor die nuwe verbondsbeloftes? Jeremia 31 vers 33 en Esegiel 36 vers 26 en 27. En hulle vra, hoe staan dit in verband met mekaar? Nou kom ons kyk gaan na Jeremia 31 vers 33. Dit sê vir ons, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. En dan Esegiel 36 vers 26 en 27, en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee, en ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Basis hierdie vers 27 is 'n verduideliking van vers 26, nee, ek gaan het weer lees. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. En kyk nou wat, hoe sê vers 27, hy verduidelik het nou wat het eintlik beteken. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my veronderinge onderhou en doen.
Wel, die vraag wordt gevraagd, hoe staat het in verband met elkaar? En albe is, dit is iets wat God gaan doen, in de eerste plek. In de tweede plek, dit het iets te doen met die hart. Die lesie sê vir ons, die eerste verbond, wat God gesluit het met die mense in die Oud Testament, was door God geskryf op kliptafels en in die verbondsark geplaas. En dit was dan die getuienis van Godse verbond met sy volk. Nou, dokumente geskryf op kliptafels kon echter gebreek word, en die in skrifrolle, soos Jeremia ervaar het, jy kan sien Jeremia 36 vers 23, kan opgesny en verbrand word, maar God kom nou en hy skryf sy wet in die harte van die mens. Wel, as die Bybel praat van die hart, ons weet natuurlijk, het praat nie van die orgaan wat die bloed circuleer nie, maar het praat van die brein, die geheue, waar begrip bewaar word, daar waar ons doelbewuste besluit te maak. En hierdie belofte het nie eenvoudig die toegang tot kennis van die wet nie, nee. Hierdie gaan oor die hart. Die belofte is dat daar verandering in die hart gaan plaasvind, want Israëlse kwaal was in die hart gewees. Hulle het 'n hartkwaal gehad. Jeremia 17 vers 1 verwoord het nogal goed. Die sonde van Juda is geskrywe met 'n eystergriffel, met 'n diamantpunt. Dit is gegriffel op die tafels van hulle hart en op die horings van hulle altare. So hulle het 'n hartprobleem gehad. Hulle was hardkoppig, Jeremia 13. En ek gaan vers 10 en 11 lees. Hierdie goddelose volk wat weier om na my woorde te luister, wat wandel in die verharding van hulle hart en achter ander gode aanloop om hulle te dien en hulle daarvoor neer te buig, hulle moet word soos hierdie gord wat waardeloos is, want soos die gord kleef aan die heupe van 'n man, so het ek die hele Israel, die hele huis van Israel en die hele huis van Juda aan my laat kleef, spreek die Here, om vir my te wees 'n volk en 'n roem en 'n lof en 'n sieraad, maar hulle het nie geluister nie. Daarom was het onmoontlik vir hulle om goed te doen. Maar dan baie belangrik. Jeremia het nie 'n verandering van die wet aangekondig nie. Die wet, die morele wet van God het nie verander nie. Want die kwaal was nie met Israëlse wet, die wet wat aan hulle gegee is nie. Israëlse probleem was die hart. Sien, God wou hê dat Israël sy wette moet gehoorsaam as herkenning dat hy slegs die beste vir hulle verlang het. 'N waarheid geopenbaar in sy leiding met hulle uittog uit Egypte. Die feit dat hulle uit Egypte gaan uithaal het. Hulle gehoorsaamheid moes 'n blyk van hulle dankbaarheid wees, 'n toonbeeld van die werklikheid van hulle verhouding met hom. En dan sê die les vir ons hier so, dieselfde geld ook vir ons vandag. En is het nie waar nie? Ons kan nie die ewigheid beerwe deur om die gebooie te doen, omdat ons daardeur gered wil word nie. Net soos wat God eerste die volk gaan red het, en hulle toe die gebooie gegee het, net so het Jesus eerst die prys vir ons betaal, en nou vraag hy, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Uit dankbaarheid, dit is 'n hartsaak. Die lesie sê verder, Jesus se liefde en ontferming, soos verbeeld in sy dood vir ons, is die inleiding van die nuwe verbond. Ware gehoorsaamheid het sy oorsprong in die hart, as 'n uitdrukking van liefde. Hierdie liefde is die onderskeidsteken van die Heilige Gees in die lewe van die gelowige. God stort sy liefde uit op ons deur sy Gees in liefde. Die vraag vir vandag. As die eerstydse Israel God kon lief hê sonder die volle begrip van Christus se dood, behoort ons God nie veel meer te waardeer en lief te hê as hulle nie? Wow, dis 'n baie interessante vraag is dit nie. Ons het baie meer begrip en insig oor wat die prys wat werklik betaal is, wat werklik die bedoeling was van die lam wat geslag is. Ja, hulle het geweet en hulle moes weet dat het vooruitgewys het na die Messias wat sou kom. Maar
ons het baie meer begrip. Ons vraag altijd, ja, maar Israël het God gesien. Hulle het sy wonder self herleef. Ons sien nie die dinge nie. Ja, maar ons het een baie groter kennis oor dit wat eindelijk die hart verander. Reg? So die vraag wat sê, as die eerstijdse Israël God kon lief hê sonder die volle begrip van Christus' dood, behoort ons God nie veel meer te waardeer en lief te hê as hulle nie? Baie beslis nie. Want ons het baie meer insig oor wat het werkelijk gekos het. Die lesies vra dan die laaste gedeelte hierso, hoe is gehoorsaamheid? Een toonbeeld van die werkelijkheid van daar die liefde. Hoe is gehoorsaamheid een toonbeeld van die werkelijkheid van daar die liefde? Wel, ek het drie gedeeltes hierso wat Jesus self gesê het. En allemaal is in die boek Johannes, Johannes 14 vers 15, Johannes 14 vers 21 en Johannes 15 vers 10. En dit is wel bekende gedeeltes vir ons. Want dan die vraag is, hoe is gehoorsaamheid een toonbeeld van die werkelijkheid van die liefde? Wel, kom ons kyk, Johannes 14 vers 15 sê Jesus, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Johannes 14 vers 21, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my vader lief hê, en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. En dan Johannes 15 vers 10, as jy my gebooie bewaar, sal jy in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my vader bewaar, en in sy liefde bly. Sien, hierdie is totaal en al een hartsaak. Kopkennis beteken niks. As een mens nog nooit van God gehoor het nie, van sy gebooie gehoor het nie, maar daar word in jou geopenbaar, iewes skielik, dat hy, dat jy sondaar is, en dat hy die prys betaal het vir jou sondes, en jy aanskou Christus op die kruis, en jy sien dit wat hy vir jou gedoen het, die Heilige Gees openbaar het aan jou, dit verander jou hart. Soos het gesê het in gisterse les ook, die feit dat Jesus gehoorsaam was aan die gebooie van God, wat ons nie kon regkry nie, het hy kom regkry vir ons. Dit verander nie die hart nie. Wat die hart verander, is die prys wat betaal is vir ons op die kruis. En niks anderster kan ons genoeg motiveer om die eie ek af te sterf nie, om die eie ek op te gee nie. Daar is daai prachtige verhaal van hierdie vrou wat Jesus se voete met dierolie gesalf het. En toe sy voete nat gemaakt met haar trane en met haar hare afgedroog. Wauw, kan jy die prentjie in die gedagte sien, hoe lief moet sy nie vir die Here wees nie. En dit wil voorkom dat het dieselfde vrou is wat in overspel betrap is en na Jesus toegebring is. En kyk net hierdie prachtige gedeelte, die versekering wat ons hieruit kry dat, ja, ek is 'n sondaar, ek het gesondig, maar die Here wil my nie veroordeel nie. En die feit dat hy vir my so lief is, en as ons gaan onthou dit wat hy vir ons gedoen het, wat maak dat hy die lig van die wêreld is, dit is wat die hart verander. Ek wil graag hierdie laaste gedeelte met u deel, hierdie vers, wat ons kry in Johannes 8 vers 9 tot 12, en mag dit u vandag bemoedig. Johannes 8 vers 9 tot 12, en toe hulle dit hoor, het hulle, deur hulle gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe, en Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. En toe Jesus hom oprig, en niemand sien nie, behalwe die vrou nie, sê vir haar vrou, wie is daar die beskuldigers van jou? Ach, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. En Jesus het weer met hulle gesprek en gesê, is nou vers 12, ek is die lig van die wêreld, wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê.
Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk in hierdie laaste dae, die boodskap van die Hebreërs. En ons is by les 8, Jesus die middelaar van die nuwe verbond. En ons het gekom by die laaste dag van hierdie weekse les, Vrydag 18 Februarie. En ons kyk soos gewoonlik op Vrydag na verdere studie en vrae vir bespreking. Ons geheetekstvers vir die week is in Hebreërs 8 vers 6. In die ou Afrikaanse Bybel lees het soos volg: Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Hebreërs 8 vers 6, ek lees weer: Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nag wanneer ons bote bewaar en beskerm het. Dankie Here vir hierdie nuwe dag wat nou aanbreek. Ons bid Here asseblief dat U ons sal seën in hierdie nuwe dag, dat U liefde deur ons sal straal en seën ons ook dan in hierdie lesie wat ons vanmôre gaan bespreek in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goeiemôre, weer eens baie baie welkom by vanmôre se bespreking van die les. Ons gaan sommer dadelik oor na die les toe. 'N vinnige oorsig net van die week se les wat ons tot dusver studeer het. En Sondag het ons gekyk na die behoefte aan 'n nuwe verbond. En ons het gesien dat Jesus was nie uit die priesterskap of uit die geslag van die stam van Levi nie, maar van Juda, so daar moes 'n verandering van die priesterskap kom. Verandering van die wet van die priesterskap was ook verandering van die verbond. En die ou verbond kon nie volmaaktheid voortbring, die diereoffers en sovoorts, en ook die toegang tot God nie. So het ons dan gesien, dat ook die 10 gebooie kan ons nie red nie. Alhoewel die 10 gebooie volmaak en reg en goed is, is dit het doel nie om ons te red nie. Maandag, 'n nuwe en 'n herniede verbond. Ons het gesien dat ons lees in Jeremia 31, waar God sê, en ek sal met die huis van Israel 'n nuwe verbond sluit, en daai nuwe verbond kan ook beteken herniede verbond van die ou verbond. Jy sien, die probleem is die mense het dit gebreek. Die probleem was nie met die verbond gewees nie, maar met die mense. Die ou verbond was 'n simboliek wat vooruitgewys het na die komende Messias, en hulle moes hulle geloof in hom geplaas het. So God het iets niets beloof. Nou die volk was ontrou geweest, daarom kon hulle nie die beloftes van die verbond smaak nie. Daarom het God gekom en hy het 'n nuwe verbond gesluit. Dit beteken nie dat sy wet verander nie, of dat sy standaarde verlaag is nie, maar dat God sy seun gestuur het wat ons borg is vir die verbondsbeloftes. En dan het ons na Dinsdag gekyk, die nuwe verbond het 'n beter middelaar, en ons sien die middelaar was gewees die aardse priesters en Moses, maar Christus was 'n beter middelaar as Moses, want Jesus het gedien in die heilige, die hemelse heiligdom, hy het homself geoffer en hy was self die volmaakte offer gewees. En dan het ons gekyk in Woensdag, die nuwe verbond bevat beter beloftes, en die ou beloftes van die ou verbond was gewees, die volk Israel het beloof, hulle sal gehoorsaam wees, en ons weet, hulle was nie. So die beter belofte is dat Jesus het gesê, ek sal dit doen, en in Jesus is die beloftes van die verbond vervul. Hy het gekom, en hy daarin vervul. Dit sê hierso, dit vereis dat God hom die seëninge gee van die verbond, wat dan aan ons gegee word. Hulle wat in Christus is, sal inderdaad daardie beloftes geniet saam met hom. Tweedens gee God aan ons sy Heilige Gees om ons in staat te stel om sy wet te vervul. En dan donderdag, die nuwe verbond, het die hartkwaal opgelos. Want sien, die probleem was nie by
die wet van God geweest, nie, maar die probleem was bij die mensen geweest. Hulle het 'n hartsiekte gehad. En daar die hartsiekte was ongehoorsaamheid, nie? Dit sê vir ons Jeremia 17 vers 1, die sonde van Juda is geskrywe met 'n ystergriffel, met 'n diamantpunt, is het gegrif op die tafels van die hart en op die horings van julle altare. Maar dit beteken nie, Jeremia het nie verandering van die wet aangekondigd nie, want die kwaal met Israel was nie die wet nie, maar die hart. Hulle het 'n hartkwaal gehad. En dan, dit bring ons by Vrydag. En Vrydag het 'n aanhaling hierso uit die boek Liefde van Bo, bladsy 53, 56 en 57. Ons gaan nou daarna kyk. Kom, ons gaan eers na ons vraag toe. Daar is twee vrae vir die dag. Die eerste vraag sê, dink na oor die bogenoemde aanhalings van Ellen G. White. In aggenome, die gedeelte wat sê, hoe nader ons aan Christus kom, hoe meer sal ons ons sondigheid sien en besef, hoe sal God ons help om nie ons geloof en vertrouwen op te gee nie, te midde van die besef dat ons swak is. So die aanhaling, die gedeelte uit hierdie, is hierdie gedeelte wat sê, hoe nader jy aan Jesus kom, hoe meer sal jy jou foute besef, want jy sal dan beter kan sien en jou tekortkominge sal duidelik afsteek by sy volmaakte karakter. Dit is 'n bewys dat die bedreery van Satan hulle krag verloor het en dat die lewende gees van God in jou werk en jou wakker maak. Nou ek wil julle asseblief aanmoedig om in die vraag of die antwoord gedeeltes hieronder saam met ons die les te bespreek en die antwoorde gee op hierdie gedeeltes. Gaan weer hierdie vraag vra. En aggenome die gedagte wat sê, hoe nader ons aan Christus kom, hoe meer sal ons ons sondigheid sien en besef. Hoe sal God ons help om nie ons geloof en vertrouwen op te gee nie, te midde van die besef dat ons swak is? Nou ek weet nie van u nie, maar ek het dit definitief al ervaar, wanneer ek my sondige hart raak sien, terwyl ek na Jesus kyk en sy perfekte volmaakte karakter sien, en ek sien hoe ver het tekort kom, kan het een mens mismoedig maak. Nou die vraag is, hoe gaan God ons help? Gesels asseblief met ons. Natuurlijk, my antwoord, wat my help is, ek bly net my oog gevestig op Jesus, en ek koncentreer nie op my swakheid nie. Ek besef dit, en ek sien dit, maar ek koncentreer nie daarop nie. Ek koncentreer op die Here. Ek probeer nie die sondes in my lewe te oorwin nie, om daarop te koncentreer nie. Ek hou my oog op Christus, en ek bid die Here krag, dat ek my sonde sal kan oorwin in die krag van Christus. En wanneer ek Jesus aanskou, sal ek meer en meer soos hy word. Die tweede vraag wat hulle vir ons hierso vra, is, bepeins die gedagte dat die wet in ons harte geskrywe is. Wat beteken dit vir die geestelike lewe van die Christen? Hoe kan begrip en ervaring van hierdie waarheid ons help om daar die soort gehoorsaamheid te vermy, wat as wetties of werke van dood is, bestempel word. Hebreërs 9 vers 14 sê ons vir ons, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke, om die lewende God te dien. So daai dooie werke, waarvan gepraat word. Hoe gaan die begrip en die ervaring van die feit dat God sy wet in ons harte skryf, daai waarheid, hoe gaan dit ons help om hierdie soort gehoorsaamheid wat werke van dood is, wat wettiese werke is, om dit te vermy? Want ek het Johannes 15, hierso waar Jesus sê, vers 4 en vers 5, bly in my soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in die wynstok bly nie, so sal julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. En dis die geheim. Ons moet in Christus bly. Wat beteken om in Christus te bly? Dit beteken, ons moet ons oog gevestig hou op die Here. 'N predikant vir wie ek baie, baie lief is, julle paar jaar terug wat my predikant was, het vir my eendag iets baie belangrik gesê. Het gesê, hou op so koncentreer op jou sonde, jou sonde, jou sonde.
Concentreer op Jesus, hou jou oë op Christus, en dan sal die verandering bring. Moet nie so groot story maak, en hierdie berg van de sonde voor jou die hele tijd voor oë hou nie. Hou Christus voor oë. En daar is die geheim. Wanneer ons Christus voor oë hou, sal het ons nederig hou, en ons nooit denk dat ons is oulik. Ons werke is nou ons verlossing. Soos wat die duivel op einde van dag gedink het, hy het gedink, hy is so oulik, hy is so mooi, hy wil sommer nou God wees. Wanneer ons oë op Christus hou, en in gedagte hou, en elke dag dink oor dit wat hy vir ons gedoen het. Ek wil graag hierdie gedeelte met julle deel, wat ek kry in 1 Johannes 3 vers 1 tot 3, en ek wil dit vandag by julle los. Dit sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en het is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkene wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie weekse les. En dankie Vader, dat ons hoop nie in onszelf is nie, want Here ons stel te leer. Maar dat ons hoop in ons God is. Dat ons hoop in die Lam van God is. Die een wat vir ons die sonde kom oorwin het. Wat ons broer geword het. Wat nou vir ons intree. Wat die beloftes van die verbond een werkelijkheid maak vir ons, deur hom. Dankie Hemelse Vader, vir hierdie groot gave uit die hemel uit. Hemelse Heer, U kon ons net so wel van die heel al af weggeveed. Maar Heere, U is een God van liefde, van genade, vergevensgesind, wat moontlik gemaak is deur om U self te gee. Ach Heere, ons sal seker nooit die volheid van die liefde besef nie, maar dankie Heere vir die kykie en die blik wat ons kry, van die groot liefde vir ons. Heere, help asseblief dat ons harte sal verander, sodat ons begeerte sal wees, ons wil ons God gehoorsaam, en nie omdat die Bybel so sê nie. Dankie Hemelse Heer vir die beskerming deur die week, en dankie Heere ook vir die beskerming deur die dag wat kom. Ons dankie daarvoor in Jesus' naam. Amen. Daar sê baie, baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het hierdie week, vir hierdie weekse les. Ek vraag asseblief dat julle op die YouTube-blad sal registreer, die van julle wat nog nie gedoen het nie, en deel ook hierdie asseblief met die vriende. Druk die share knoppie, en op Facebook deel het met die, op die blad, met die vriende, so dat ons hierdie prachtige waarhede ook aan ander kan beskikbaar maak. Weer eens baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het, tot ons volgende keer weer ontmoet, Godsryke seën.